Goeiemôre julle, welkom by Oggend 19. Kom ons sluit gou die oë. Liewe Heer, baie dankie vir u liefde en u genade. Liewe Heer, ons wil u vra om vanoggend weer eens aan ons teenwoordigheid te kom. Ons wil u loof en u dank want terwyl ons rustig gelê en slaap het, het die forste van duisternis geworstel om teen die forste van lig en nie het oorwin nie. Daarom is ons hier vanoggend. U het ons nog 'n kans gegee nog 'n kans om ons verhouding met u te versterk. Dankie vir alles wat u vir ons doen. Liewe Here, ek bid vanoggend vir die kinders wat ook vasgevang is deur hierdie lockdown. Kinders wat frustreerd is, kinders wat dit nie verstaan nie, kinders wat graag sommer met hulle maatjies tyd sou wil spandeer. Ek bid vir die mense wat vasgevang is in klein plekjies. Nie almal is gelukkig om op plase, plotte of huise met groot erwe te wees nie. Ek dink aan daardie mense, ook spesiaal vanoggend. Ek dink aan almal wat dalk moedeloos is. Staan hulle by vandag. Help ons om te besef dat hierdie sal ook tot 'n einde kom. Spreek hierdie dinge alleenlik in U naam. Amen. 'n Deur is 'n interessante ding. 'n Deur is 'n simboliek van van baie dinge. Maar ek dink in ons lewe waarin ons lewe hier in 2020, in die wêreld waarin ons lewe, het 'n deur vorm van sekuriteit geword. 'n Deur is iets wat ons agter ons kan toesluit. Wat half ons privaatheid beskerm, ons veiligheid beskerm. Agter slot en grendel kan ons ook ons persoonlikhede beskerm. Dis waar ons veilig voel, dis waar ons tuis is. Nou ek het al in my lewe deur verskriklik baie verskillende deure gestap. So sien u ook seker in u lewe. Beetty deure minder goed as ander. Beetty deure waar jy tot 'n val gekom het. by baie deure waar jy voel die satan vir jou daar binne reeds gewag het. Jesus maak 'n interessante stelling hier in Johannes 10 vers 9. Want hy sê ek is die deur. As iemand deur my ingegaan sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en veiding vind. Jy sal let Jesus sê nie ek is 'n deur nê. Hy sê ek is die deur. Daar is baie deure waaronder ons in die lewe kan gaan, maar daar's net een deur. Deur wat ons moet stap. Daar's net een deur wat ons toegang tot die ewige lewe gee, en dit is Jesus Christus. Maar Johannes 10 staan hier in isolasie nie. Daar's is 'n interessante verhaal wat ontwikkel in Johannes 9. Daar's 'n man wat van geboorte af blind was. Dit beteken hy hy kon nog nooit sien nie. En sê hy paie kruis met Christus se paie. In Christus doen iets buitengewoon. Christus kon net gespreek het en hy kon sien. Christus kon net sy hand op sy oë laat rus het en sy oë sou oop gegaan het. Maar Christus maak modder aan die grond. En hy wend dit aan hierdie man se oë en hy vra hom om self te gaan was en toe hy terugkom, kon hy sien. En hierdie hele gebeurtenis het op 'n Saterdag plaasgevind en dit het die Fariseërs ontsaglik ontstel. En lotse ouers roep Maar daarse dreigement wat kom. Die Fariseërs het gesê as daar enigiemand is wat glo in hierdie Jesus Christus, sou hy verban word uit die sinagoge. Nou vir ons kan ons dalk nie heeltemal besef wat dit beteken nie. Om verban te geword het in die sinagoge sou beteken dat hulle ook verwerp deur hulle samelewing sou word. En daarop roep die fariseërs hierdie hierdie man se ouers na na hulle toe en hulle hulle vra van wat het wat het hier gebeur? En en ek kan dan daar in Johannes 9 vers 22 die vrees van die ouers sien wat sê: "Joh, hy's uitgenoeg dat hy vir homself antwoord. Hulle te vrees dat hulle verban sou word." En dan in vers 24 forceer die fariseërs half vir die man om eer aan God te gee en dan is daar 'n gesprek wat tussen hierdie man wat eers blind was wat nou sien en die fariseërs plaasvind. En op die ouene van die dag sê hy vir hulle, "Hoe kan Jesus nie God wees nie? Alho jullie alhoewel, alhoewel jullie nie weet waar hy vandaan kom nie, is dit duidelik die dinge wat hy doen is van God." Hulle vra hom, "Wie is jy om ons te leer?" En dan vers 35 is die kruks van die saak en dan Jesus het gehoor dat hulle hom uitgeban het. Hierdie aanraking wat Christus met hierdie blinde man gehad het, was vir hierdie blinde man so bonatuurlik, so ongelooflik, so lewensverrykend, lewensveranderd, dat hy bereid was om uit die sinagoge verban te word, om deur sy gemeenskap verstoot te word. Maar Jesus los hom net daar nie. Jesus het gehoor dat hulle hom uitgeban het. En toe hy hom kry sê hy vir hom: "Glo jy in die Seun van God?" Hy antwoord en sê: "Wie is hy, Here, dat ek in hom kan glo?" En Jesus sê vir hom: "Jy het hom gesien. En hy wat met jou gespreek het, dit is hy." Toe sê hy: "Ek glo, Here." En hy het aanbid. En hy het Christus aanbid. Wat 'n kontras tussen die fariseërs wat voonderstel het om in die diens van God te staan wat God homself en hulle middelde gehaat het en God verwerp het die evangelie verwerp het want die evangelie het vereis net soos dit vandag doen dat ons moet verander en hier kom 'n man geen aansien in die gemeenskap het nie Maar hy sê my ontmoeting met die seun van God is so ongelooflik geweest. Ek gee nie om of hulle my verbaan nie. Ek gee nie om wat die samelewing met my maak nie. Dit is my Here en ek sal hom aanbid. Dan krei Johannes stem. En hier sê Jesus baie diep dinge. En ek gaan probeer om vinnig hierdeur te stap, maar ons moet dit verstaan vir waar vir waar ek sê vir julle wie nie by die deur in die skaapstal ingaan nie maar van 'n ander kant af inklim hy is 'n die dief en 'n die rower. Christus sê daar's daar's niegene om ons wat diewe en rowers is in nie fisies nie maar wat dinge doen vir hulle eie gewin wat nie bekommerd is oor die mense om hulle nie maar net oor hulle eie gewin In die antieke wêreld het ons twee tipe skaapkrale gekry. Die een in die stad wat gemeenskaplik was, het 'n hek gehad met 'n hekwagter of 'n wagter by die hek. Dan was daar een in die in die veld gewees wat sommer met klipgeboue, klippe wat op mekaar gestapel is sonder 'n deur, net met 'n ingang. En in die een in die veld het die skaapwagter homself daar in die aand in daardie gat gaan sit in daardie opening en hy daar geslaap sodat geen roofdier daar kon inkom sonder dat hy bewus is nie en Jesus adresseer beide van hierdie skaapkrale kom ons lees Maar hy wat deur die deur ingaan is 'n herder van die skape vir hom wat die deurwagter oop vir hom maak die deurwagter oop is naby die daai gemeenskaplike ene en sy skape luister na hom en hy roep sy eie skape. So wanneer die deurwagter die die hek oopmaak vir hierdie herder is daar 'n menigdom mense se skape bymekaar. En Jesus waarsku ons dat die een wat nie daardeur uit die deur gaan nie is 'n dief en 'n roewer, hy klim oor. En hy kom om die skape, die gemeenskaplike skape wat bymekaar staan, uitmekaar te skeer vir sy eie gewin. Want dan sê hy daar's 'n ander ene wat deur die deur gaan. Die skaapwagter en hy roep sy eie skape by hulle naam. Hier's 'n verhouding tussen hierdie herder en sy skape. Hy roep hulle by die naam en lei hulle uit. Sy skape luister na sy stem. Hulle ken hom en hy ken hulle by die naam. En hy lei hulle uit. Hy lei hulle uit hierdie gemeenskap waar hulle tussen die ander skape is. Daar waar die gevaar is waar die dief kan inklim en kan seermaak hy lê hulle uit Hulle sal 'n vreemdeling nooit volg nie maar vir hom wegvlug omdat hy die stem van die vreemdes nie ken nie Hierdie gelykenis het Jesus aan hulle vertel maar hulle het nie verstaan wat dit was nie wat hy tot hulle gespreek het. Jesus het toe weer vir hulle gesê: "Verwaar voorwaar ek sê vir julle, ek is die deur vir die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. En hy sal ingaan en uitgaan en weiding vind." Christus sê hy word die beskerming van die wat na hom luister die wat na sy stem luister, die wat hom ken, die wat reageer. Jy sien wanneer die skaap, herder sy skape uitlei, hy die een wat voorstap. En ons weet hoe skape, hulle volg maar blindelings. As die herder by 'n kraanhou af, afvalsou hulle almal hom volg. Maar meer is dit wanneer Christus ons uitlei, daar uit die gemeenskap van ander uit. Omdat hy bang is dat ons gaan seer kry. Waarna's anderere wat hulle eie gewin soek ten koste van anderre, soos die fariseërs hier en in hierdie verhaal hulle eie gewin gesoek het met hierdie man. Het Christus hierdie man uitgelei en hy het na Christus se stem geluister want hy ken hom. En Christus het hom by die naam genoem want hy's Christus se kind. Maar Christus stap voort. En hy word die beskerming van hierdie skape. Ek is die deur. Dan bring hy hom daar by die kraal in die daar tussen die wyvelde wat net met klip gebou is wat geen deur het nie. Maar as 'n kraal waar Christus hulle inbring en hy word die deur. Hy word die sekuriteit. Hy word die een wat hulle beskerm en is alleenlik daardeur wat hulle kan in en uitgaan en is elke keer wat hulle daar in en uitgaan wat hulle weiding vind by die erkenning dat Christus die seun van God is ek is die deur as iemand deur in my ingaan sal hy gered word daar's geen ander manier wat ons gered word nie en hy sal ingaan en uitgaan en weiding vind die dief kom net om te steel te slag en te verwoes ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Die Griekse woordjie daar vir lewe verwys na dit wat ons verloor het in die tuin van Eden. Jesus het gekom nie net om ons te beskerm van diegene wat ons seermaak deur hulle eie gewin nie. Hy het gekom sodat hy vir ons daardie lewe wat ons verloor het in Eden kan teruggee. Maar meer as dit sodat ons oorvloed kan hê in hom. Kom ons sluit af. Liewe Heer, wat 'n baie baie belangrike openbaring van U wat Johannes vir ons gee. Lieweeraas, mense tussen ons wat nie omgee oor ons nie. Daar is dalk dominees, leiers in die kerk wat mense gebruik vir eie gewin. Nie regtig besorgis oor die welstand van die kudde nie. Maar hier sê Wie is die Heer. En almal wat Deur U gaan sal gered word. Almal wat na U stem luister wanneer U uit daardie kraal uitstap. En wanneer jy uit daardie kraal uitstap, is dit om die skaape te beskerm. Mag ons u stem ken. Mag ons verhouding so sterk met u wees dat u ons by die naam noem. Dan vat u ons na ander kraal toe. Daar waar u ons beskerming word. Daar waar u ons dier is. Sou laat niemand ons sal slag en verwoes nie. Maar sodat u vir ons lewe kan gee en oorvloed. Baie dankie daarvoor. Allei eer en heerlikheid kom u toe. Help ons om ook vandag te sê: Here, ek glo en u te aanbid ten spyte van die gevolge wat mag kom. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen.